Michelle. Ek is regtig baie bang. Want dit is die eerste keer wat ons Meerwild TV aanbied. Ja, ek ook. So, is jullie opgewonde? Ja. Oké, great. Hier is jullie script. Dat is Janne. Dat is Janne. Lees hulle elkaar deur. Ek sal 4 minuten terug en we gaan shoot. Nooit al die goed in ons kop rein nie. Ek wens Stefanie was hier. Sy was so die beste gewees laas jaar. Sy sou ons kon help. Jammer, dis net myself en ek het 'n boodskap gekry. Ek wens Stefanie was hier. Nog 'n boodskap. Die spook van Stefanie en ek is hier om julle vandag te help met die aanbieding. Is jy regtig 'n spook? Nee, ek word dit nog altyd sê. Sorry. Maar sukkel julle bietjie met Meerwild TV? Ja, ons stres so bietjie. Nee man, dis baie maklik. Ek het gewoonlik net aan 'n seksie ou gedink en dan is dit baie maklik. Soos wie? Wie is jou die ontrekkelijkste ou PIS? JJ Murray. En vir jou? Jeremiahdum. Ok, so denk jylle net aan die twee ouwens en dan sê jylle jylle lines en dit sal so makkelijk wees. Ek moet gaan. Tot ziens. Bye! Ok. Nou luister Tief en jy kyk na Meerwild TV. Hierdie is 'n typiese Meerwild TV episode. Het mag nie nou na iets lyk behalwe klomp blokkies nie, maar dis al die verskillende komponente wat in 'n Meerwild TV episode ingaan. Al die verskillende videoclips moet verwerk word om op die einde eindproduk te gee wat jy op 'n Dinsdag gaan sien. As hierdie vir jou interessant lyk en jy wil graag jou skills uitprobeer met video editing, is daar 'n geleentheid vir jou op pad. Ons hou op Saterdag 25 Februarie 'n editing werkswinkel by Meerwild waar ons vir al julle belangstellendes die stappe gaan vat om basiese video editing te doen. As jy belangstel, skryf asseblief vanaand jou naam by die infodesk op, sodat ons verdere reëlings vir jou kan deurgee. Hey dude, kom spring van daar eens af. Nee dude, dit lyk vir my 'n bietjie hoog. Okay, hey dude, ek dink dit is 'n bietjie hoog ou. Ja, dit lyk vir my ook baie hoog. Ek wil dit nie meer doen nie. So, ek kan my huis van hier af sien. Ja. Kyk hoe hoog is dit en dan is dit nog diep ook. Ek gaan nie spring nie. Spring jy eers dan sal ek spring. Nee, is te hoog. Ek gaan nie spring nie. Hey dude, R5. Deesdae is al niks meer bekend as die Meerwild hemde nie en hulle is amper klaar uitverkoop. So hierdie is jou laaste kans om een van hierdie awesome hemde te besit. Hulle is te koop by die Snoopy teen R120 'n hemp. Courtney sê,
Ek was op pad klas toe, toe roep my een vriendin my. Toe ek terugkyk, toe loop ek in die deur vas. Soos ek opstaan en na my sitplek toe loop, val ek toe oor die stoel. Stalker sê, ek was op my bike en wou cool like. Toe staan ek regop op die bike. Die eerste draai wat ek toe vat, val ek van die bike af op my kop en op 'n manier beland my een skoen op my rug. FG sê, ek was in die hospitaal en het gedink die ding wat jy as onderklere gebruik moet oor jou kop gaan. Heinrich sê, my niggie het my toonhals gecutex en toe gaan ek hospitaal toe vir 'n operasie met die swart toonhals. Lizelle sê, my romp het al in skooltyd afgeval en almal het dit gesien. Belinda sê, haar most embarrassing oomblik was toe haar ma die skoolse asblik omgeruig het. Haruzel sê, ek het na my pa toe gehardloop in die winkel en 'n drukkie gegee. Toe hy omdraai, toe is dit nie my pa nie. Drie sê, hy het voor 'n stadion vol kinders en ouers geval met die onderwyser aflos en sy been amper vergrys. Christo sê, toe hy klein was, het hy in sy onderbroek skool toe gegaan. Johanay sê, sy het uit die kar uitgeval toe sy 4 was. Sy het seker vir Christo in sy onderbroek gesien. Dis Februarie en dit beteken dis die maand van liefde. Volgende week hou Hiphop 'n Valentine Social waar ons liefde gaan vier. Trek aan in rooi en wit en slaan pryse los vir die best dressed guy en girl. Soos gewoonlik gaan ons tonne van hê en pryse weggee. Maar let wel dat Hiphop volgende week nie op Dinsdag aand gaan wees nie, maar op Woensdag aand vanaf 18:30. Sien julle daar. Marty, ons het gewens Stefanie was hier en toe daag sy net op. Ja. Wat sal gebeur as ons wens JJ en Jerry was hier? Nee. Dink jy so? Okay. 1, 2. Ons wens JJ en Jerry was hier. O, jammer. Weer myself. Hallo ladies. Dis al vir hierdie week se Muurprop TV. Kyk volgende week hoe hulle in Christian se huis inbreek. Moenie dit mis nie.